Die Suid-Afrikaanse Wiskunde Stichting, oftewel die SAMF, het 'n dringende beroep op die regering gedoen om die status van wiskundeonderwysers te probeer verhoog en so die gehalte van wiskundeonderrig te verbeter. Die stigting glo ook meer moeite moet gedoen word om jong mense aan te spoor om wiskundeonderrig as 'n beroep te kies. Die stigting hoop die internasionale wiskunde olimpiade wat van dese week in Kaapstad gehou word, gaan kinders se belangstelling in die vak prikkel. Uit die 97 lande wat verlede jaar aan die internasionale wiskunde olimpiade in Colombia deelgeneem het, het Suid-Afrika 58ste geëindig. Die SAMF glo dit was 'n goeie vertoning deur Suid-Afrika. Maar in 'n onlangse verslag deur die Wêreldekonomiese Forum is Suid-Afrika heel laaste uit 148 lande wat die gehalte van wiskunde en wetenskaponderrig betref. Uiteraard moet ons maar kennis neem daarvan dat daar dinge is wat nie reg is in ons onderwysstelsel nie, en veral in wiskundeonderwys is die situasie nie goed nie. Ek dink nie die verslae wat ons hoor van hierdie WEF verslag was heeltemal regverdig nie, maar ek dink eerder as om die verslag te kritiseer, moet ons liewer kennis neem daarvan dat dit nie goed gaan nie en iets daadwerkliks probeer doen nie. Engelbrecht glo die moraal van wiskundeonderwysers is laag en dit stem kinders negatief. Ons moet die status van wiskundeonderwysers verhoog. Op die oomblik is daar min jong kinders wat wil onderwysers word. Hulle wil eerder iets anders ter gaan doen en dit hoort nie so nie. Ons kort die bestes van ons huidige geslag om die volgende geslag op te lei. En dit het dan ongelukkig ook te doen met vergoeding. Ek dink ons sal moet begin dink aan 'n diferensiasie tussen verskillende soorte onderwysers in vakke waar daar 'n skaarste is van onderwysers. Intussen gaan 103 lande sake uitspook in vanjaar se internasionale wiskunde olimpiade in Kaapstad. Van die besoekende spanne vergelyk die strawwe kompetisie met die sokkerwêreldbeker in Brasilië. Not better than in the World Cup, but I'm pretty sure we can do a very good job. We don't have Messi in mathematics, but we can do well, I think. Die olimpiade begin môre en duur tot 12 Julie. Percival Young, eNuus, Kaapstad.